Goeienaand en welkom bij ons aandgesprekke wat handel oor die Pinksterfees. Soos wat het in die Ou Testament was en hoe dit vervul is met die komst van die Heilige Gees. Toe die klompie Jode daar die dag, 10 dagen na die hemelvaart van ons Here Jesus Christus, vir die jaarlikse Pinksterfees in Jerusalem was, het daar een heerlijke verrassing op hulle gewag. Benevens die Paasfees en die Hittefees was hier die Oesfees, die feest van die weke, een van die 3 groot feeste waar tijdens die Jode na Jerusalem opgetrek het. Daar die specifieke dag het die Pinksterfeest aangebreek. Iets meer als die jaarlikse feest zou gebeur, die feest zou vol word. Dit is wat letterlijk daar staan, die Pinksterfeest het vol geword. Dit val op dat die woord vervul of vol word 4 keer in hoofdstuk 2 genoem word. Hier die dag het vol geword, vers 1, die geluid het die huis vol gemaakt, vers 2, die mense het vol van die Heilige Gees geword, vers 4, en die mense is met sy vreugde het vol geword, vers 28. Alles wat in die Joodse Pinksterfeest gevier is, het op hierdie dag vol geword. Kom ons probeer verstaan, wat dit vir die mense van daardie tyd beteken het. Vir hulle was dit natuurlijk baie duideliker as vir ons. Die wortels van die Joodse Pinksterfeest lê in die opdracht van die Here oor die feeste wat vir ons in Leviticus 23 opgeteken is. Benevens die Sabbat wat elke week gevier moes word, was daar ook die jaarlikse Paasfeest wat 7 dae lang geduur het. En dan direk na die Paasfeest, op die dag na die Sabbat, dit is die Sondag, met die eerste rype are van die oes as een offer aan die Here gebring word. En dan 7 weke later moes die oesfees, ook genoem die fees van die weke, plaasvind. In totaal 50 dae, 50, dit is die directe betekenis van die woord Pentecost of Pinkster. Ons lees daarvan in Leviticus 23 vers 15, van die dag na die Sabbat af, die dag waarop julle die are as beweegoffer vir die Here aanbied, moet julle 7 volle weke tel. Die dag na die 7de Sabbat, op die 50ste dag, moet julle vir die Here graanoffer bring uit die pas geoeste graan. Vers 21, op daardie dag moet julle 'n gewyde bijeenkomst hou, niemand mag dan werk nie, dit moet vir altyd 'n vaste instelling wees, want julle of julle nageslag ook al woon, wanneer julle julle lande oes, moet julle nie die wenakkers afoes of die are wat bly lê optel nie. Julle moet dit los vir die armes en die vreemdelinge. Ek is die Here, julle God. Tydens die Pinkster het die feit van die vol oes voorop gestaan in die gedagtes van die Jode. Met dankbaarheid en erkenning aan die Here is dit gevier. Tijdens die feest is daar nie gewerk nie en elke gesin het offers aan die Here gebring. Daar is ook aan die vreemdes en die armes gedink, deurdat die wenakkers nie geoes is nie en die are wat geval het nie opgetel is. Hierin is reeds iets vervat van die genade van die Here wat nie beperk is net tot die Jode nie. En nou, met die uitstorting van die Gees het die Pinksterfeest vol geword. Alles wat gesimboliseer was, het volle betekenis gekry. Christus se eerstelingoffer het die volle vrug opgelever. Die verlossingsplan het vol geword. Die arbeid was verby, die rus het aangebreek. Die vrug van die daad van Jesus aan die kruis word sigbaar. Die Heilige Gees word op die kerk van die Here uitgestort. 3000 mense kom as gevolg daarvan tot inkeer, kry deel aan die oes wat Christus bewerk het. Miljoene daarna, tot hier, in Suid-Afrika. Die oes is nie net vir die Jode bedoel nie, maar is nou vir almal wat glo. Daarom dat die Jode daardie dag in verskillende wêreldtale begin praat het, daarom dat die opdrag gegee is, dat die getuienis van Jerusalem af nie net in Jerusalem en Judea verkondig moet word nie, maar dat hulle getuienis van Christus se oes moet wees, tot by die uiteindes van die aarde. Die belofte van Jesus, dat hy sy gees sou uitstort, die gees
wat altijd gewerkt het, maar in die Ou Testament sporadisch sigbaar was, word nou volledig vervul. Nou onder leiding van en in die kracht van die Heilige Geest, moet die oes verder ingesamel word. Ons as kerk is deel van hierdie oespan. Ons word geroep om getuies oor die hele wereld te wees. Dit kan slechts door die inwoning, inwerking en vervulling met die Heilige Geest. Goeienacht.